Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak. Jy ken waarskynlik die strokies karakter Johnny Bravo, né? Dis daai ou met daai groot spiere en die hare wat net so staan en dan word die hare altyd nou netjies gekam. Nou Johnny Bravo het een groot ding. Hy wil baie graag meisies beïndruk. So hy wys graag sy spiere, hy wys graag sy toertjies en dan sal hy altyd hierdie ding sê: "Enough about you, let's talk about me." So nou genoeg van jou, kom ons praat oor my. So met ander woorde, hy probeer meisies beïndruk deur vir hulle te sê ons gaan nie oor jou praat nie, ons gaan oor my praat. Ek vermoed jy gaan nie verbaas wees om te hoor Johnny Bravo kry nooit sy sin nie. Hy beïndruk nooit 'n meisie met daai benadering nie. Want nou wil hy 'n meisie beïndruk, maar dit is altyd op sy eie terme. Dit gaan altyd oor hom. In Jeremia 9 vers 24 lees ons die volgende. Daar staan, ek lees eintlik van vers 23 af. So sê die Here: Die wyse man moenie in sy wysheid roem nie, die soldaat nie in sy krag nie, die ryk man nie in sy rykdom nie. Laat hom wat wil roem, daarin roem dat hy insig het en my ken. Ek is die Here. Ek bewys liefde, reg, geregtigheid op aarde, want dit is wat ek wil hê, sê die Here. Hierdie gedeelte gaan daaroor om God te ken. Die vraag is, ons wil graag die Here saam met hom 'n pad stap, ons wil graag, ons is kinders van die Here, so ons wil saam met hom op reis wees. Maar baie keer, weet nie van jou nie, maar definitief van my, baie keer beleef ons God nie naby nie. Inteendeel, beleef ons God ver. Is God vir ons eintlik net 'n ver gedagte en die vraag is, hoekom? Is dit nie dalk dat ons baie keer 'n Johnny Bravo benadering voer nie? God moet daar wees vir my. Here, genoeg oor U, kom ons praat oor my. So ons wil God volg, maar volgens ons eie terme, ons eie reëls, en dan mis ons iets van God se grootheid. Nou Matthew Henry sê, as ek en jy God wil leer ken vir wie hy is en nie vanuit net dat dit oor my gaan nie, is daar twee goede wat belangrik is. Aan die een kant moet ek God leer ken met my kop. Ek moet weet God is almagtig. Ek moet weet God is in beheer. Ek moet weet God is liefde. Al die eienskappe van God moet ek van weet. Want hoe gaan ek God vertrou as ek nie weet wie hy is nie? Maar dan sê Matthew Henry, ons moet ook God ken met 'n diepe, innige, persoonlike verhouding. Ons kan nooit God ken as ons hom nie ook met ons hart ken nie, as ons hom nie met ons wese ken nie. So dit is goed om 'n kind van die Here te wil wees, maar ons maak onsself baie keer so arm aan hierdie liefdevolle verhouding met God, omdat ons God vanuit 'n Johnny Bravo benadering wil volg. Here, ek sal U volg, maar op my eie terme. So sal dit werk. En dan mis ons so baie van die ware God wat homself aan ons wil openbaar. 'n Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak.